Hierdie is Landbou Weekblad se weerwenoot video vir die mieliedriehoek. In kort, humiditeit bereik hoogtepunte teen 100%. Risiko vir swamdruk is hoog. Hier is die besonderhede. Groeigraad dae sedert Januarie staan op 1211. Dit is 68 graad dae laer as die 5-jaar gemiddelde. Teenoor verlede jaar het ons 28% minder reën gekry. Die laagste temperatuur wat voorspel word, is 5,2 grade. Die hoogste is 21,3 grade. Die grootste dag tot nagwisseling is sowat 16 grade, wat redelik groot is. Skerp wisselings van die aard stres die gewas en kan groei en blomontwikkeling beïnvloed. Net 0,4 mm reën word die week verwag. Die hele week is stil. Geen noemenswaardige wind daar nie. Wind bly deurgaans onder 15 km/h. Let op windrigting, windvlae, temperatuur, humiditeit en delta T voor jy spuit. Verdamping is die hele week onder 3 mm. Oorbesproeiing in die soort toestande hou risiko in vir wortelsiektes. Humiditeit is meestal hoog en blaarnatheid gaan Vrydag matig wees. Dus is die kans vir swamdruk sterk. Onder die toestande kan swaminfeksies vinnig versprei op vatbare blokke. As jy een ding doen, oorweeg dit om die stil, droë weer te gebruik vir 'n voorkomende swamdoder toediening. Hierdie weerinligting is gebaseer op werklike data vanaf Metos-stasies. Die data word deur TerraClim skoongemaak en geverifieer. KI-interpretasies word deur grondwaarheidsdata onderlê, aangedryf deur Villa Crop Protection. Hierdie verslag is met die hulp van kunsmatige intelligensie gegenereer en is nie professionele advies nie. Gaan na weather.villacrop.co.za en kies die weerverslag vir jou streek.